Aarde, dit lyk soos 'n slaapsakkie vir 'n klein mensietjie. Goeiemôre, Karen Blanché is hier in die kombuis. Hallo Karen. Hallo. Lekker om jou hier te hê. Jy ook? Ja, ja, ja. Wat se ding is dit? So hierdie is 'n enorme wrap. 'n Wrap. Hoe groot is dit? Hoe mooi. Dis 'n verskriklike wrap. Dis 'n super size wrap. Lekker. Wat maak ons môre in die kombuis? Dis Vrydag en dis wegneem ete dag. Maar kom ons 'n bietjie ons probeer 'n bietjie gesonde eet. Oké, okay, goed, goed, goed. Nou maar, ek is hier. Dit is weer eens 'n pragtige gekleurde prentjie. Man, jy maak mooi TV. Ja. Reg. So, ons is dis Vrydag, ons is lus om vir die TV te wees. Ons is lus om te indulge, soos hulle sê. En daai tipiese wegneem ete. Maar ek gaan dan kom ons doen dit 'n klein bietjie so ongesonder. Kom ons doen dit almal saam by die huis en ons geniet dit saam. En ja. Pulled pork. Oog, trek te vark. Lekker. Ek gaan net my hand gou zirt, zirt, sal mense sien, ek is skoon. Ja, vertel, hou aan praat, hou aan praat. Dis net 3 miljoen decoders, moet nie geïntimideerd voel. Ja. So, ons het ons pulled pork gedoen met varkfilet. Gewoonlik sal jy die skouer doen, of die bout, enzovoort, en ons verskriklik baie vet aan. So, ons het ek het besluit vandag om die filet te gebruik. Amper geen vet nie. So, dis fantasties. So, en lekker soet sier sousie. Dis verslaafd, ek het rekte vark bezig. Ja, het er nog oor van daals nawek? Ja, ons maak een groot pot daarvan. En dan eet ons net. So, en in baie keer, so ons gaan een Mexicaanse burrito basis maak. En baie keer sal gevul word met goed soos rys enzovoort as 'n filler. Maar kom ons gebruik groente in plaas van al daardie van goedjies. Perskool. Perskool, kyk mooi. En ek het so dun, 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 wag, nee, wag. Bikkie een roomkaas. Was jy roomkaas die goeie? Ja. Daar is hy, kies hoor. Nou praat jy my taal. Daar is hy, so, dit vorm ons basis, is ok dat ek eerst... Roomkaas op alles werk altyd. Alles, alles kan roomkaas kry. As hy, en nou kom ons in met ons kool. Ach, dit is so mooi. En die vars, fijn gekapte perskool is altyd lekker. Of jy nou van kool hou of nie, ek weet, gaar kool is nie altyd interessant om na te kyk of ruik nie, maar... Vars, fijn gekapte perskool is prachtig. So kyk hier, so ek het eie baie din gesny. Is dit eie? Ja, rooi eie. Dit lyk soos ongelegde gemmer. So, ja, en ek het fijn gesny. Hoor die goeie pers eie wat jy dan inlee. Oornag, gestraald gaan gedoen. Ons doen het baie, dit is baie lekker. Ons hou vir ons balans van gere, weet jy, en so soet, sier, soud, aldag. Lekker met die kaasie en die sierigheidkie van die eie. Galapeno. Galapeno? Maar net een bykie, ons moes nou net gesels oor, ons wil nie... Galapeno face. Te veel. Daar is mense wat baie beklei oor branderige kos. Maar het is nie noodwendige ding om oor te beklei nie. Hoe sal hulle met jou dan nou smaak ontneem, as jy kos maak? Ons het al gestrand oor om die etenstafel ook in die gesprek gehad. Die termen van brand. Ja, so'n bietjie milliput. Ja, ja. Hy is enigste ook, jy maak het altyd. Ja, ja. En klein tomatiekies. Ek wil baie sê oor milliput, maar ek kan nie. Kleine tomaties. En kijk nie, nou, ons bou opgesond, opgesond, en elke dingetje het sy doel hierso. Ja. Nou, ek het so 2 jaar terug het ek een vrou ontmoet. Sy is van Colombia af gewees. So ek het sy private chef ding gedoen vir so 2 weke. En sy het by elke maaltijd, wou sy lime wedges gehad. Lemmekies? Lemmekies. En dit is al sout. En ek het het half aangeneem. Ja, dit was my so interessant gewees hoe sy al dinge gedoen het. Hoe sy al kos. By elke maaltijd het sy kwart lemmekie gevat. En sy het oor al kos gedruk. En sy het my gesê, dit is al sout. En ek vind het net so interessant en fantastisch. Een kwart lemmekie? Ja, lemmekie. Nie sierlimoen? Nee, lemmekie. Lemmekie. En dit was my so interessant geweest. So, ons gaan net, gaan jy die pan weer warm maak. Dit is wel lekker, maar die soetigheid met een bietje van die sier. Ja, so. Met een bietje van die ingelegde. En sy het altijd gesê, dit is al soud. Ja, en dit het alles gebalanceer vir. Ja, want dat ek, kijk, een getrekte vark is maar een soet ding, nie? Baie, precies. Daar is baie soetigheid in pulled pork. So, oom. Kijk, mooi. Wat doen my mond weer aan? Nou moet die kombuis nou opvouw. So, hierdie wraps kry my meestal by groentewinkels enzovoorts. Enige goeie grocer enzovoorts. So, jy kan hom maar by die groentewinkel koop of by die... Kijk hoe mooi dun is, jy kan amper deur hom sien. Moet die mense die ding eers warm maak, jy? Want as mense wat die ding kliphard warm maak en dan breek... Die typische wraps wat jy nou gewoonweg soek, wat die bietje kleiner is, hulle is baie dik. So, by die huis ook, ons gooi hom reguit op die stoof en dan... Hy word meer vouwbaar. Ja, word sachter. Maar kyk, omdat hy so dun is, ek kan hom vouw. Hy sal reeds lekker sacht, ja. So die doel is nie om die ding gaar te maak, hy is reeds gaar. Hy is reeds gaar. So jy met die pakkie koop by die winkel, hy is gaar, jy moet hom net buigbaar maak. Moet hom buigbaar. Daar is hy. En sy kombersie. Nou, ek meen, soos ek sê, ons wil by die stuisel en sovoorts uitlos, maar hierdie is so dun. So min. Daar is hy. En nou... Wat nou gaat hy pan toe? Daar is hy. Droop pan. O, wat nou, met die bietjie hitte...
'n droë dan maak hom nou weer vas, nee. Crispy. Dan maak hom crispy en sy, as hy warm raak, dan raak hy meer solied, dan sy meer beheerbaar. Beheerbaar en snybaar. So hierdie gaan dit 'n paar sekondes vat. Ek sou tipiese chef, ons sê ons het nie slaai aan, kyk hoe mooi. Kyk hoe mooi. So pan lekker warm is en ek meen, julle het wat ek en jy gesels het. Ja. Het ek die pan warm gemaak, moenie bang wees om 'n pan warm te maak nie. As jy vleis en goeders maak, moenie bang wees met die pan voor die tyd dat hy rook. Ek meen, ja. Dis dit gaan presies vir ons gee wat ons wil. Kyk hoe mooi. Kyk daar. Mooi lag, reg mooi geroos. Dit is at home. So moenie die Ja, maar waar, jy mens moet by die huis maak, kom bly dan terug. Ja, by die huis gaan jy nou 'n bietjie spaar gebruik. Hoe jy bedoel met die kaal aan? Ja, veilig. Ja, ja, mens moet nou sê, moet nou nie jou vingerpunte afbrand nie, want as jy inbreek en iemand se radio steel, ja, dan moet kyk. Of iemand het by die huis moet gaan probeer dan vingerafdrukke moet nog af wees. Karen, jy het gesê ons moet by die hande doen. Lekker. En dan 'n bietjie ewou. Ewou, maar sit jy nie ewou in voordat jy hom So, ons gaan dit pikant sit. Ah. Net vir, mooi, ja. Dis mooi werk. Ons het nog 'n minuut om wat oor het, ons is klaar. So, dit gaan perfek in tyd wees. Gaan perfek uitwerk. So wat ek hou van om te doen met 'n ewe, ek meen, gesien ek het die halfte gesny. Die halfte gesny. Ek sny hom reeds in sy skaal. Jy sny blokkietjies in hom. Das en dan dop jy hom om. Nee. Nee. Nee, kyk hoe maklik met 'n lepel. Uit. Daar's hy. So dis nou half ons slaai wat ons pikant gaan maak. So weer eens ook vet, sout, suur, al die geure wat lekker saamwerk. Ek gee weer 'n ou lemmetjie. Vir al vir ewou, nê? Aha, hy nodig hom. Ja, ja. En 'n bietjie koriander. En dan as jy enige bestanddele oor het van wat jy binne gesit het, ons hou dit daarvan. Ja, vir kleur kan jy as jy nou wil. 'n Oukie. So weer is die suur van die eie, die vet van die avokado peer, alles werk lekker saam. En dit is lekker ingelegde mango. 'n Geregte mango. Ons tyd is al verby. Ons eers dit is mooi maak. Mense moet sien hoe mooi. Mense moet sien hoe mooi. Kyk. Sny. Dis wat en ek gaan sommer die cross section wat jy wil sien. Ja. Kyk hom away. Karen, jy maak altyd kos wat mense in jou gesig wil indruk is nie. Jesusie, dis fantasties. Baie dankie. Dis ietsie wat jy Vrydag aand kan maak. Dis nie so moeilik nie, nê? Klap nie. Vat 'n bietjie voorbereiding. Ja, sny, ontvlieg. Ons het almal ons maggoedjies in ons yskas wat reeds voorberei is. Presies. En jy hoef nie te gebruik wat ek het nie. Gebruik wat jy wil. Maak dit crunchy. Gebruik vleis wat oorgebly het. Daar gaan dit. Lekker, baie dankie Chef Karen Blanché vir jou moeite mens mes in omgee. Ag, please. Nou ja, daar is dit nou. As ons terugkom dan Skielik ek moet dit sluk. As ons terugkom, julle moet dit nie ruik nie, seker. Dan gaan ons gesels met wie gesels ons, Jennifer? Jan Raap. Met Jan Raap. Kan jy dit oor vertel? Nou ja, net na die advertensiebreek. Eet jy daai net?